Elektriese stroomsterkte word gedefinieer as, die korrekte antwoord is B, die tempo van vloei van lading. Nou, as jy kyk op jou formuleblad, baie algemene vergelyking wat gereeld in graad 10 gebruik word, ons herskryf dit in terme van stroomsterkte. Ons meet stroomsterkte in ampere, lading meet ons in coulomb en delta T, die verandering in tyd, in sekondes. En daai delta T en tempo loop hand aan hand. So die korrekte antwoord is B. Kom ons kyk gou na ons verkeerde antwoorde. A, vloei van lading, dis 'n baie algemene definisie. C, arbeid verrig per lading. Arbeid meet ons in joule, die simbool is W vir werk of arbeid, in Engels work, gedeel deur die lading Q. En dit is natuurlik V, die potensiaalverskil. So C is ook verkeerd. En dan D, die potensiaalverskil, dit is V per lading Q. En daardie maak gewoon geen sin vanuit 'n fisika oogpunt nie. So die korrekte antwoord, stroomsterkte is die tempo van vloei van lading.